Goeiemôre julle. Ons kuier heerlik hier by ons studio in St Helena Bay by The Palm Lifestyle Center en vandag kuier niemand anders as Ronel van der Walt by my nie. Goeiemôre, Ronel. Môre. Baie dankie dat jy moeite gedoen het om vandag in te kom om met ons te kom gesels oor 'n baie belangrike dag in Augustus. Dis 'n plesier. Ronel, jy beplan iets groot vir die 15de Augustus. Wil jy nie net vir ons so in 'n neutedop vertel waaroor gaan die funksie wat jy besig is om te reël nie? Okay, die 15 Augustus hierdie jaar, 11:00 die oggend, beplan ek 'n Vrouedag funksie vir 'n insameling vir geld vir die trauma center in Langebaan wat agter die polisiestasie staan. Dis R200 'n kaartjie. Dis 11:00 die oggend, soos ek reeds gesê het. Daar's iets om te eet en te drink. Daar's goodie bags vir almal en ons gaan lucky draws hê en daar's pryse wat jy kan wen. So ja, dit gaan net 'n lekker gesellige dag wees saam met dames, bietjie uit te kom uit die huis uit. Ons het mense wat speakers wat gaan optree. Ek wil nou nie spesifiek sê wie nie, want dit is 'n verrassing. Net 'n lekker dag en ook om mense bewus te maak van vroue wat mishandel word en mans ook natuurlik, maar spesifiek omdat dit ons nou 'n Vrouedag ding is. Die rede daarvoor is ek is die werkskomitee lid vir gender-based violence en women empowerment vir wijk 6 in Langebaan. Ek was self 'n polisievrou gewees vir 10 jaar. So dis iets wat my baie na in my hart lê om dit te doen en dit is hoekom ek die funksie hou. So. Trauma is iets groot wat met 'n mens gebeur. Dit is nie net iets wat vinnig verbygaan soos ek nies of ek hoes of dit verkoue nie. Dit is iets wat jare aan 'n mens sit en wat jy jare aan vas klou. En dit het 'n groot impak op jou lewe gemaak met die dat jy in die polisie was. Dit is iets wat ek geniet het, dit is iets wat ek nog altyd wou doen en ek mis dit vandag nog. So as ek terugdink aan hoeveel verklaringe ek al gevat het van vrouens wat mishandel was en verkrag is. Ek dink dit is hoekom dit 'n passie vir my is, want die gevoel wat jy kry as jy sit met daai vrou terwyl jy daai verklaring vat. Jy voel so jammer en eintlik is jou hande maar afgekap en wat anders kan jy doen deur net vir haar te help om 'n saak te maak, verstaan, en dan verder wat sy daarna doen het alles te doen met hoe sy dit verder hanteer, verstaan. En die trauma senters op hierdie stadium is baie basies, né? Weet jy, ek moet vir jou sê Langebaan se gemeenskap is regtig waar fantasties. Hulle staan saam, die mense daar, hulle gee baie om vir ons polisiestasie en die munisipale gedeeltes van Langebaan, die staatsgedeeltes, hulle is dis regtig waar jy moet dit eintlik sien om te kan waardeer waar dit gaan. En ons CPF, ek praat nou onder korreksie, maar ek dink dit is hulle wat die container geskenk het wat hulle reeds het aan die trauma center. En hulle het dit mooi ingerig. Ek bedoel, daar's 'n sitkamertjie met soft toys indien daar kinders kom wat deur dieselfde gaan. Daar's 'n kombuisie, daar's 'n badkamer wat volledig ingerig is met 'n stort en dan 'n kantoor. So dis nie regtig basies nie. Dit is eintlik baie nice ingerig. Maar omdat dit 'n ongoing thing is, as ek dit nou in my Engels en my Afrikaans kan meng, is daar maar altyd iets wat hulle nog steeds nodig nodig het, verstaan jy? Ja. So dit is die doel van hierdie hele funksie, is om daai geld wat ons insamel uit die kaartjieverkope om vir hulle te gee wat hulle nodig het. Want dit maak net hulle werk vir hulle makliker. Want onthou, hulle is volunteers. So dis mense wat hulle eie vrye tyd gebruik om mense te counsel wat deur so iets gaan. So dit is maar net om hulle werk vir hulle te vergemaklik, ja. Dit is baie verblydend om te hoor dat Langebaan se mense so saam staan en mense in nood in die gemeenskap oplig en die gemeenskap help. Ronel, as daar van ons kykers is wat nou belangstel om 'n kaartjie te koop, hoe gaan ons te werk? Ek adverteer dit op my persoonlike Facebookblad as ook die Langebaan News and Info, Langebaan Community News and Info. Maar ek kan my selfoonnommer gee. Ja, asseblief. My nommer is 066 351 1948. Indien enige iemand belangstel om 'n donasie te maak as jy nie daar kan wees nie of as jy belangstel om te kom vir daai dag, Soos ek sê, dis R200 'n kaartjie. Stuur vir my 'n WhatsApp as jy belangstel. Ek het kaartjies by my. En ek sal die bankbesonderhede gee waar hulle die geld kan inbetaal. Julle, hierdie is 'n groot saak. En omdat Augustus Vroue Maand is, dink ek dit is op die regte tyd gereël vir die regte goed. Nie net dat dit net vroue is wat die trauma gaan nie, mans gaan daardeur, kinders gaan daardeur. En as kinders daardeur gaan, dan raak dit in elk geval 'n vrou. As jou man daardeur gaan of jou seun gaan daardeur, dan raak dit ook maar 'n vrou se hart. So kom ons ondersteun hulle. Hoeveel gaste kan jy akkommodeer? Daar's plek vir 160 dames. So ja, 160 kaartjies. Waar gaan jy dit aanbied? In Langebaan se dorpsaal. Daar het julle alles. R200 'n kaartjie, 15 Augustus, Langebaan dorpsaal. Ek sal vir julle Ronel se kontakbesonderhede binne die kommentaar gee, sodat julle haar kan kontak. Koop julle kaartjies. En as jy te ver is en jy wil 'n donasie gee, sal kontak jy ook vir Ronel. En as jy in jou dorp is en jy kan iets vir jou trauma senter doen, dan gaan Ronel ook baie dankbaar wees en ons almal saam. Ronel, baie dankie. Dankie vir jou moeite om hier te kom. Dankie vir alles wat jy insit om hierdie saak wat na in jou hart is, Dit 'n is bietjie te bevorder. 'n groot plesier en dankie dat julle vir my die kans gegee het om dit te kan doen. Om hier te wees vandag en die mense te vertel waaroor dit gaan. Dankie, Ronel, mooi dag. Dankie. Baie dankie julle, mooi loop.